message of the cross, the Bible says, is foolishness. It's foolishness to those who are perishing. But to those who know Him, it is power. And it is that power that we are releasing into your day today. It's about clinging together, loving without clauses, forgiving without limitations, sticking around no matter what, and keeping the focus on one another, because you know that your life resides in Him and your life resides in her. Here God almighty, we stand before you in the temporariness, Here ons eer u, u belofte vir ons as bruid, vir u vader. Vader, dankie dat u in soveel krag en soveel liefde en genade deurkom. Vader, dat ek net u teenwoordigheid kan voel en die liefde kan voel in almal. Dat hier net 'n lig is, Vader. Dat ek net die lig kan voel, oral waar ek kyk is net die lig, Vader. En dat ek net kan voel. Dat u deurstraal en dat hier vir u so 'n lekker dag is, Vader, soos wat dit vir ons is. En Vader, ons wil hierdie dag met u eer. Ons wil hier met 'n voorbeeld wees vir u liefde en hoe mooi u is, Vader. O God almagtig, ek dank u vir die ongelooflike vrou. Ek dank u vir al die gebede. Wat gebed was dat u haar beskerm en dat sy tot op hierdie punt kom. En al die gebede wat my doen tot op hierdie punt. Vader, ek dank u, want u is ongelooflik en ons is so lief vir u. Dank u vir u liefde. Amen. Sal in stil en is net hierdie oomblik, is net die persoon voor jou wat jy sien en dis alles wat saak maak daar. As ek al sien, denk ek, het gaan dit gaan net so infokus op haar en elke detail probeer onthou en sien. Daar is baie opgewonde, sê, jy kan nog so'n bykie van my kijk, sorry, hy is reg om te gaan. Ja, soon al eens, reg. Wat God saamgevoeg het, mag geen mens skei nie. Jy mag nou maar die breed soen.
vrou. Wat 'n avontuur het ons tot nou al gehad. Jy is my persoon en ek is ongelooflik trots dat jy myne is. Ek beloof aan jou dat ek die koning, priester en profeet van ons huis sal wees. Dat ek jou sal oppas en dat ek jou in alles sal lief hê. Ek sien ongelooflik baie uit na dag 100 en dag 1000 en om elke mylpaal met jou te deel. Ek is baie lief vir jou.